Vandag praat ons poes. Hierdie is 'n poes mooi blommetjie. Daar's niks wat dit beter beskryf nie. Ek sal op Facebook iets skryf wat die woord poes bevat. Dan sal altyd 'n tannie van die Noordgemeente wat 'n gemoedsbekakking het en oh, hy het poes gesê. Hoor die boetie, eet jy maar daai mond. Fok tannie nie, met my rol. Natuurlik eet ek my fucking mond. Poes is die enigste woord wat met 'n P gespel word in Afrikaanse taal wat verwys word na die P woord. That's fucking unfair. Wat van prioriteite? Hoekom worry niemand oor prioriteite, maar poes is 'n lekker woord. Jy kan dit op soveel maniere gebruik. Ek recommend dit. Sê poes ten minste 5 keer 'n dag. Fok Prozac, sê poes. Jy kan die woord poes gebruik om iemand te groet. Hoe die poes gaan dit met jou? Agressie. Die poes ding wil nie oop nie. Onsympathiek. Dis 'n dooie blommetjie. Maar ek voel 'n poes. Verbasing. Wat 'n poes gaan nie aan? Pyn. En een poes! Verlore. Waar de poes is ek nou? Beskrywend. Dit is een poes. Wanhoop. Ach, poes toch. Werkwoord. Ek gaan daai poes poes. Veeverhale. As poes terkie.